Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Dit is Brick op Lyrica, ik is Geista Black. Welkom bij Brick op Lyrica. En welkom terug als je reeds hier was. Als jij nog niet subscribe die onlangs subscribe op je, please feel free to subscribe. Ne? Die link van die track, wat nou hier is, ne? Die video, die link. Als je onder in de description, zoals je moet net zeker maken, je gaat kijken toch. Ne? Dat is wat we hier zo doen. Ne? We react op onze mensen music. Jelle rappers wat zo vragen voor de reaction. Als jij een rapper is, moet niet vragen voor de reaction. Alsjeblieft. Ik ga niet reacten. En jullie voelt wat me zo tag op Facebook met je link van jouw track. I'm not listening to that. No. Ja. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, die nummer 1 onder de radiostatie in Zuid-Afrika. Stereo music naar Radio Eerste Rivier toe. Opvraag van de reaction. Meer dan 1 miljoen mensen luisteren per dag naar die radiostatie. Maar zij is gewaard om mij 20 views het ik krijg. No. Hij wat jongens, niks zien mee bro man. Dat is 4 manieren om naar Radio Eerste Rivier te luisteren. Nee, 4 main reasons, dat is meer maar 4. TikTok, Facebook, je app, ne, wat je kan downloaden op je Play Store of je iStore of op je website. Hier is 1 miljoen mensen luisteren per dag naar Radio Eerste Rivier. Of wat ik voor jou zeg. Vandaag react dus op Matthew Joyner. Actually is Biker Got The Keys, Avon Session, ne. Dus Matthew Joyner is ook op die ene, ne. Ik zou niet gereact op die niet, but due to pressure from people that are incarcerated. En ik je kiezen niet. Zo, Biker, gevaarlijke beatmaker, producer. Dank Woodstock. Dank zo. No? Biker Got The Keys, boy. En Biker die sessions wat hij moest nou die artists bij elkaar artists brengen. Het sample op zijn beat, ne? Hij brengt al iets zoals die uit. Koos wat ze met u joinen op Biker Got The Keys. Avond Sessions Volume 5 met u joinen. Avond Sessions Volume 5. Biker Got The Keys, boy. Hoe kom ik aan mijn aan de bewijs? Het is daar ik pik voor die pak. Zo ik schreef me een pees. Pak. Pees. Hij speelt het slim daar. Pees. Pik voor die pak. Zo ik schreef me een pees. Ik hoef hier om te rapen. Mijn fans doen het voor mij. Ik wil naar wat het ik gedaan aan mijn liefde te krijgen. Omdat hij zelf is nummer 1. Omdat hij genuine is nummer 2. En omdat hij overal een nice persoon is. Alles die boogeyman wat die nacht, die dag komen altijd. Weet je, Joanne is actually een nice person. Ik moet het zelf zeggen. Actually moet ik het niet zeggen niet, because het gaan weer bij gefriet gegooid worden. Maar oké. Rap mijn fans doen het voor mij. Ik wil naar wat het ik gedaan aan mijn liefde te krijgen. De rap game is addictief, ze moet naar diepere kijken. Die bigge pictures, eindelijk kom ik uit pieken te blij. Nou, waarschijnlijk zo'n rapje, Afrikaans rap is dit. Ja, het is een addictief ding, jong. Seriously, Afrikaans rap is een addictief ding. Rap game is addictief, ze moet naar diepere kijken. Die bigge pictures, eindelijk kom ik uit pieken te blij. Die bigger picture is om uit die piek uit te blij. Maar skets that. Is addictief, ze moet naar diepere kijken. Die bigge pictures, eindelijk kom ik uit pieken te blij. Allemaal het vangen om te wijzen hoe die game pieken van mij. Als zo blijft tot ik frik en zeven met wie gaan me strijden. Ik doe nog back in the day, het ik mensen entertain. Hij was maar niet voor die fan, alle dingen klaar gepijn. Maar in the day, het ik mensen entertain. Hij was maar niet voor die fan, alle dingen klaar gepijn. Je denkt pijn. Je denkt pijn. In the day, het ik mensen entertain. Hij was maar niet voor die fan, alle dingen klaar gepijn. Maar het is zieke paard van mij of is het paard van mijn pijn? Bij je mensen moet ik verlaten om mijn status te krijgen. You know, dat is zo important wat de hasie is. Niet, sommige keren moet je net mensen afskit, man. Sommige mensen is niet in jouw leven voor een season. En van daar af moet je kan vorentoe bewegen. Dat is wat ik probeer te zeggen. Excuse. Some people are only there for a season. And to move forward, you need to leave them behind. Om nou wat is in die paas, zo ik moet achter me kijk. Ik is die voiceman in de straat, die wens je owens getuig. Alle ways moeten het zijn, vind ik een moer, hulle met baas, het hulle vast. Ways moeten het zijn, ne? Iemand zijn tekst naam is... My ways moet ik maar het zijn.
praat, want sy ouens getuig. Hulle wys moet hulle change. Van die kamoer hulle met baas, dat hulle vast laat kyk. Nie omdat ek hou dikkie my bro, alles wat tyd. Ek hoop aan my bro se watses, as hoe ek na hulle kyk. Ek het my gras laat Gras, oké, gaan nou naar gras toe kom. my bro, alles wat tyd. Ek hoop aan my bro se watses, as hoe ek na hulle kyk. Ek het my gras laat kotte knip, laat ek sien wie sy snakes. There you see, ne? About time, wat sê van tyd. En sy moet die gras kort om die slange te sien. Julle wat, as sy nie rondom jou huis skoon maak, as jy nie jou gras kort hou nie, gaat jy nie kan sien wat kom na jou deur toe nie. You know? Dat sy nie watchful is en mindful is nie. Pa my bro se watses, as hoe ek na hulle kyk. Ek het my gras laat kotte knip, laat ek sien wie sy snakes. Bro, jy kan my gay as ek sê 'n ding vir jou straight. You know what that means, ne? Gay en straight. Wie te explain nie. Gras laat kotte knip, laat ek sien wie sy snakes. Bro, jy kan my gay as ek sê 'n ding vir jou straight. Hoe kan ek sê met 'n mic fix? Ek weer terug binne in hy moed om hulle te wys wie siek. Gee wat praat as hulle vir gekke praat, jy hou jou bek. Okay, flow change. Mense voel dat ek fees, wat ek by ek sê 'n ding vir jou straight. Hoe kan ek sê met 'n mic fix? Ek weer terug binne in hy moed om hulle te wys wie siek. Gee wat praat as hulle vir gekke praat, jy hou jou bek. Geld wat praat, as hulle nie van geld kan praat, jy hou jou pik. Praat, hou jou pik. Although mense voel dat ek fees, vat ek baby steps. Ek wil 'n fondasie bou my bro, ek sacrifice my life vir hom. Die verzaad is life voor dit, ek het gedruk mijn ouwens. Wil het gedraaid, dus ek op 'n paar van hulle verdalen nou is. En 'n paar nie daarvan nou is. Ek bou myself om anders te bou, die wiskes op my skouwers. Ek brasse samen gehangen, maar dit gewys het waar die touw is. Carrying the West Coast on my shoulders. You know, jy moet bou, bro. Dis waaroor het gaan. You know, if you don't work hard, you're not gonna get anywhere. Die ding val die rap game, nou, het val nie, het is net van, jy kry alles maar net so nie, as jy nie gaan werk vir die dingie, bro, if you're not gonna sound a certain way, as jy nie a certain way gaan rappie, as jy nie a certain type of music gaan maak, jy gaat mense nie bother met jou nie, but jylle rappers oorskat, jylle ability, jylle overestimate jylle song, yo, ek het fire gedrop, ek gaan luister en maar sê, man, nee, dis vullis wat die man nie gerap het, en raak hulle kwaad vir 'n ander man, wat sê, nee, hy sê kwaai nie, verstaan sy? Eskas op sy skouwers, bro. Bou myself om anders te bou, die wiskes op my skouwers. Ek brasse samen gehangen, maar dit gewys het waar die touw is. Bro, is kak as hulle jou afbreek as die jou laaste bou is. En as hulle jou afbreek as die jou laaste bou is. net so weak is, gaat ze eindelijk zien wie daar vir jou is. Ek salute die wat my support het, toe ek wil opgehou het. En die wat asem by gesit het, toe ek al opgeblauw het. Wat die wat Asem? Blauw? Wat maak jy van asem? Sy blaas asem? Hey, was vang jy ba met jou joiner? wat my support het, toe ek wil opgehou het. En die wat asem by gesit het, toe ek al opgeblauw het. Wat die wat gejaap het bou het. Wat die wat altyd op gesou het, as ek 'n fucking sou het. Fight het, toe het so gerind het, hulle my indou het. Vir mense wat my nog respect van ek sê hoe het se pou het. Meaning in dark days, some mense wat hom geondou het, nou, jy as 'n bro met 'n joiner, die rainy days, mense wat hom geondou het, ne? Die hoedse pou het met jou joiner. Dit toe het so gerind het, hulle my indou het. Vir mense wat my nog respect van ek sê hoe het se pou het. Ek is weer terug, ek ben in hy moed om hulle te wys wie siek. Gee wat praat, as hulle vir gekke praat, jy hou jou bek. Although mense voel dat ek fees, vat ek baby steps. Ek wil 'n fondasie bou my bro, ek sacrifice my life vir. Although al ding mense ek is fair voor, I'm still taking small steps. I'm going one step at a time. Nou, small steps, as baby steps. Small steps, al ding mense ek is al fair voor. You know? Die verzaad is life voor dit, ek het gedruk mijn ouwens. Wil het gedraaid, dus ek op 'n paar van hulle verdalen nou is. En 'n paar nie daarvan nou is. Ek bou myself om anders te bou, die wiskes op my skouwers. Ek brasse samen gehangen, maar dit gewys het waar die touw is. Ja, gehangen, wees waar die touw is. Daar was een reaction op Freestyle, Baker Got The Keys featuring Matthew Joyner, Avon Sessions Volume 5. Die link vir die is hier in die description. Laat my weet wat dink julle van die, ne? Like die as jy dit like. If you don't like it, ne? En los 'n comment, ne? Stay black.